Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Johannes 16 vers 22. Julle dan ook nou droefheid, maar ek sal julle weer sien en julle hart sal bly word, en niemand neem julle blydskap van julle weg nie. Vandag se boodskap is getiteld Droefheid is 'n proses. Wanneer mense 'n geliefde verloor, is baie mense geneig om diep in die grotte van die duisternis weg te sink en die kleure van die lewe verdwyn. Dit maak die lewe so betekenloos en die wêreld lyk skielik so vaal. Om 'n geliefde te verloor kan selfs jou lewe tot stilstand bring of dit heeltemal desoriënteer. Sommige van ons het al reeds hierdeur gegaan, terwyl ander op een of ander stadium in hulle lewe nog daai hartseerfase moet deurgaan. Dis omdat die dood 'n draai by almal van ons gemaak en dis basies net 'n kwessie van tyd. Dit maak nie saak wat nie, maar om 'n geliefde of 'n goeie vriend te verloor is nooit maklik nie. Maar om die stadiums van verdriet te verstaan, nou, dit kan soms help. Droefheid behels gevoelloosheid en ontkenning, die bevordering van 'n onvermoë om te voel wanneer die nuus van die dood aankom, en 'n gevoel van ongeloof dat die persoon regtig weg is. Dit behels traanlike emosie, aangesien die realiteit van 'n permanente skeiding daar plaasvind. Die verlies van 'n geliefde kan woede by God of die lewe veroorsaak, en dit terwyl die wêreld net aangaan en dit wanneer jy so erg seer het. Dit kan depressie meebring, of die gevoel dat die lewe betekenloos is. En ten slotte is daar natuurlik die aanvaarding. Dis nou wanneer jy begin vrede maak met die verlies en begin om aan te beweeg met jou lewe. Jy sien, die rouproses neem tyd, maar dit kan oorkom word. En ons moet nooit vergeet dat die grootste krag wat ons ooit kan voorvra om deur dit alles te kom, dit vind ons in die Here. Onthou, God verstaan jou hartseer. Hy weet hoe dit is om 'n kind aan die dood af te staan. Hy het gesien hoe sy eie seun Jesus vir ons almal sterf. Die verlies van 'n geliefde in jou lewe is 'n moeilike en 'n traumatiese ervaring. Maar onthou, God is lief vir jou en wil jou help om jou hartseer te oorkom. Dis nou as jy hom sal toelaat. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, U ken elkeen van ons se pyn en hartseer. Gee ons asseblief die krag om daardeur te kom. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As jy soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.